Ons skriflesing vir die week is uit Johannes 12 vers 1 tot 8. Jesus word in Betanië met nardusolie gesalf. 6 dae voor die Paasfees het Jesus na Betanië toe gekom, waar Lazarus, wat hy uit die dood opgewek het, gewoon het. Daar het hulle vir Jesus 'n ete gegee. Martha het bedien en Lazarus was een van die wat saam met hom aan tafel was. Toe het Maria 'n half liter egte, baie duur nardusolie gebring en dit op Jesus se voete uitgegiet en sy voete met haar hare afgedroog. Die hele huis is deurtrek met die geur van die reukolie. Judas Iskariot, een van sy disippels, die een wat hom sou verraai, sê toe: "Waarom is hierdie reukolie nie vir 300 silwermuntstukke verkoop en die geld vir die armes gegee nie?" Dit het hy gesê, nie omdat hy hom oor die armes bekommer het nie, maar omdat hy 'n dief was. Hy het die beursie gehad en het van die bydraes gevat. Toe sê Jesus: "Laat staan haar. Sy moes dit hou vir hierdie dag om my te salf vir my begrafnis. Die armes het julle tog altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie." Dit is ons skriflesing vir die week. Mag die Here se Gees naby jou wees terwyl jy dit lees. O Here, wil U hierdie teks vir my oopbreek. Oopbreek sodat ek dieper kan sien, dieper kan verstaan en uiteindelik nuut kan leef. Amen. Terwyl jy met hierdie teksgedeelte besig was, wat het in jou verander?